Lekker om te lewe en is lekker om te eet. Dis een van daardie amazingste goed in die hele wêreld. So, wat maak ons vanaand? Ons maak actually wors, regte boerewors met 'n smoortjie. Ons koop hom nie in die winkel nie, ons maak die smoortjie. Ons gaan tamatie en uie en green pepper en so bietjie sous bygooi. But buckle up, jy hoef nie te wonder wat jy vanaand gaan maak nie. O ja, so by the way, welkom by die Afrikaanse series. Welcome, I'm Tracy. Sekere goeders wat net in Afrikaans gesê kan word. En vanaand eet ons in Afrikaans. That's right. Kom ons spring weg, maar ons begin by die begin. Okay, kyk nou hoe maklik is dit om hierdie aan mekaar te slaan. So, al wat jy nodig het, is jy vat jou tamatie en jy haal die skilletjies af. So, ek het myne in die water gegooi en hom gekook en dit gekook sodat die skilletjies baie makliker kan afkom, want ek het nie lus om te sukkel met skilletjies nie. So, sodra hy begin kook, dan raak jou skilletjie sommer, of die velletjie kom net los. En dan is dit baie makliker om dit af te trek, want ek hou nie van die tamatievelletjies in die kos nie. So, dan gaan ek dit lekker fyn sny. En ek gaan solank die uie beginne braai. Kom ons gooi ons uie daarin. So dit is dis wat jy nodig het om hierdie smoortjie te maak. Jy het nie die green pepper nodig nie. Jy kan 'n gele vat, jy kan 'n rooie vat of jy kan hom heeltemal uitlaat, maar ons gaan hom vandag gebruik. So kom ons braai ons uie. En die green pepper gaan ek sommer saam ingooi. So, daar's 'n bietjie olie in die pot en nou gaan ek slankie tomaties fyn sny. Smoortjie saam met die wors is baie lekker. En die lekkerste van alles is, dit is goed wat jy 10 teen 1 in jou kombuis het. Tamatie, uie, wors en jy kan regtig speel hiermee. As jy nie wors het nie, soos regte boerewors, en jy wil sommer net iets vinnig vir middagete maak, kan jy Vienna's ook vat en hier insit. So, ag, jy kan kreatief wees met hierdie dis. Dis regtig so lekker om kreatief te wees. Ons braai die uie lekker bruin, die uie en die green pepper, en dan gaan ek nou die tamatie ingooi. So, tamatie, het mos 'n bietjie van 'n suur smaak, so jy kan bietjie suiker bygooi. As jy nie suiker wil eet nie, kan jy, why does this feel so boring? Anyway, kom aan, ons gaan sommer kyk of ons bietjie chutney kan bygooi. Natuurlik wil jy nie hê jou groentetjies moet pap kook nie. So ek gaan sommer nou die sous ingooi en dan sit ons die wors in. En raai wat, aandete is klaar. So as julle die ander video's gekyk het, né, het ek condensed milk gesubstitute by 'n ander resep. En ek het nou amper weer die condensed milk uitgehaal, maar nee, dink nie 'n mens moet condensed milk by 'n worsspoortjie bygooi nie. Ons stiek by chutney, by 'n lekker chutney. En hy gaan die sousie baie lekker laat smaak. Regtig baie lekker. Dit is natuurlik, is nie al sousie wat jy kan bygooi nie. Jy kan lekker kreatief wees met die sous. In fact, hierdie smoky barbecue, kom ons gooi 'n smoky barbecue sous by. Ja, smoky barbecue. Ek dink hy gaan lekker wees. Oeh, okay, is 'n bietjie baie. Maar dis okay. Wat is nou makliker as dit? Kom ons maak vir ons 'n lekker wors smoortjie wat jy saam met jou gebakte brood kan eet of saam met 'n bak pasta vir middagete of selfs vir aandete. Dit het my 10 minute gevat om alles te maak. Kan julle dit glo? Kyk net hierso. Dis nog nie gaar nie, dis nog besig om te kook, maar dit ruik amazing. Dit lyk so lekker. Jy wil dit definitief probeer. Kyk net hoe lekker is dit. Onthou julle, ek het gesê jy kan hom saam met bakbrood eet? Kyk nou gou hierso. Kyk hierso. Liewe land. Oh my word, kyk hierso. Hier is die brood en kyk hoe mooi is dit. Oh, dit is mooi. Liewe land, kom hierso. Ja, dit is beautiful. Hoe lekker is dit nie om te weet jy het hom met jou eie hande gemaak nie? Dis 'n nuwe resep, by the way. En kyk hierso, dis beautiful. Kom ons maak die oond toe. Oh, dit is mooi, dis mooi. Hoe kan jy nie verlief wees nie? Sjoe. Okay. Picture this. Dit is saam met wors. Ag, dit is lekker. Liewe land. Kom ek wys julle gou. Kom ek wys julle. What is not to love? Nee, wat? Nee, wat? Kyk nou net daai broodjie. O, jene, dit is so lekker. Oh, hy's so mooi. Ons gaan 'n lekker bottertjies boorsmeer om my korsie sag te maak en hierdie worsie met sy smoortjie gaan baie baie lekker gaan saam met hierdie ou bakbroodjie. O, jene. So, as jy lus is om 'n wors en 'n smoortjie te maak, kyk net hierso. Thank you for watching and I hope you've enjoyed it. Make sure you subscribe. I'll see you again next time.